Sondag toe, terwyl oom Tom preek, toe preek hy van die opstanding en dat het ons hoop daar is en hy praat so 'n bietjie oor die eindtyd en goed. En terwyl in die middel van die diens ervaar ek hoe iemand loop, maar hulle draai hulle gesig so weg. En ek dink toe dadelik aan Jesaja 53. Hy was verag en deur die mense verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankheid. Ja, soos een vir wie 'n mens sy gelaat verberg. En ek lees die verder som in die boodskap vertaling en hy sê, hy het al die siektes gehad wat ons eintlik moes gehad het en al die pyn ervaar wat ons eintlik moes ervaar het. En ons weet hy praat van Jesus hier en hoe ons gesigte en gelaat vir hom verberg, vir hom letterlik weg van hom afdraai. En ek dink toe vir myself, hoe lyk iemand wat kanker het? Hoe lyk iemand wat TB het? Hoe lyk iemand wat enige siekte het? Hulle word uitgeteer en jy kan dit fisies op hulle liggaam met op hulle gesigte sien. Dink ek as Jesus dan al die siektes gehad het wat ons moes gehad het en hy ons kon dit fisies sien, hoekom dit is presies hoekom mense hulle gesigte van hom weggedraai het en hulle gelaat vir hom verberg het. En ek sit so en ek dink aan dit en ek ervaar net hoe die Here vir my sê, ek het deur dit gegaan sodat jy nou my kan herken. En ek dink myself, "Ekskuus Here," en ek besef net hoe die Here eintlik deur al hierdie goed gegaan het waar ons gesigte van hom af wegdraai en letterlik op die stadium van ons lewe weg van hom afdraai en weg van hom afloop en kies om hom nie te ken nie sodat ons hom nou kan erken. En ek ervaar in my hart net hoe die Here vir ons probeer sê dat hy wil hê ek en jy moet hom leer erken en hom herken. Nie meer soos pastore hulle hom voorgestel het vir ons nie, of hoe jy geleer het in kinderkerk nie, of selfs hoe mense van hom gaan praat het nie, of jou eie opinies wat hy deur hom geskep het nie. Maar hy wil graag 'n verhouding met ons hê, sodat ons die werklike hy kan erken. Ek dink dadelik aan die disippels toe hulle gaan visvang het, nadat Jesus klaar opgestaan het, het hulle gaan visvang en hulle kry toe niks vis en hy staan op die strand en hy skree vir hulle gooi aan die ander kant uit en hulle gooi daar uit en eers toe hulle hordes visse kry, erken hulle maar is Jesus en hulle gaan toe rand toe. En ek dink vir myself, hoeveel keer sien ons Jesus sonder om hom te erken? Paulus skryf in Efesiërs, hy bid vir hulle, hy sê dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee. En ek wil vandag saam met jou bid dat as jy al ooit gevoel het jy weet nie werklik wie Jesus is nie. Hy wil homself vandag aan jou bekend maak. Hy wil homself aan ons bekend maak vir wie hy werklik is. 'N Voorsiener, 'n heilige God, iemand wat gesond maak, iemand wat jou gekies het en jou liefhet. Dan bid ek vandag saam met jou dat die Heilige Gees sal kom en openbaring sal skep in jou lewe sodat ons hom mag erken. Kom ons bid saam. Here, ek bid vir elkeen wat luister, dat ons Here Jesus nie sal streef op opinies van ander nie, maar Here Jesus, laat ons U sal leer ken vir wie U is, deur openbarings wat U Gees vir ons gee. Here Jesus, laat ons sal loop met vars brood en vars woord in ons harte, Here Jesus, en sal weet wie U is. Nie omdat iemand vir ons vertel nie, Vader, maar omdat ons in verhouding met U staan. Ek bid vir elke verwarring wat al geplaas het oor in mense se harte oor wie U is. Here Jesus, laat dit vandag sal afgebreek word en dat mense U werklik sal erken en herken vir wie U werklik is. 'N God van liefde, 'n God van vrede. Here, iemand wat omgee vir elkeen van ons. In Jesus naam. Amen.